So jy weet die gevoel as jy wakker word en jy wil 'n menorah blaad vat en jou polster net oop kloof en dan in die bad gaan lê tot alles verby is. Nee? Selfmoord en moord is heelmaal te veel, Edmund. Hoe lang is jy al getroud? Wie weet? Op die kingspiel. Ons het eintlik baie in gemeen. Versigtig. Goed dan, Fossie. Vergas jouself.